Hallo en baie welkom by vandag se Bybel vasvra wat handel oor die boek Handelinge. In hierdie video gaan ek vir jou 10 vrae vra. Elke keer is daar 4 opsies waaruit jy die regte een moet kies. Jy kry 10 sekondes om jou keuse te maak. As jy bang is dat jy nie jou punte sal onthou nie, is dit miskien 'n goeie idee om 'n pen en papier te gebruik om jou antwoorde op in te vul. Voordat ons begin, indien jy nog nie gesubscribe het, doen dit sommer nou en onthou ook om die video te like en te share, want elke like en subscribe help my om die evangelie wyer te deel. Laat weet ook vir my in die opmerkings hoe jy gevaar het en ook of die vraag te maklik of te moeilik was. Is jy gereed? Kom ons begin. Wie het die boek Handelinge geskryf? A. Matteus, B. Markus, C. Lukas of D. Johannes? Die korrekte antwoord is C. Lukas. Lukas word algemeen aanvaar as die skrywer van die boek Handelinge omdat hy ook die evangelie van Lukas geskryf het en beide boeke aan dieselfde persoon Theophilus, dit beteken God se geliefde, gerig is en beide boeke se taalgebruik en sinskonstruksies met mekaar ooreenstem. Lukas was 'n vriend en 'n metgesel van Paulus wat Paulus op sy sendingreise vergesel het. Uit sy skryfwerk is dit ook duidelik dat hy 'n geleerde man was, wat goed vertroud was met die werk van Griekse skrywers en filosowe soos Homer, Epimedes, Euripides en Plato. Hy was ook in die vroeë kerk bekend as 'n geneesheer en hy het 'n groot bydrae tot die Nuwe Testament gelewer deur sy gedetailleerde verslae oor die lewe van Jesus en die vroeë kerk. 2. Wie is gekies om Judas Iskariot as disipel te vervang? Was dit A. Josef, B. Matthias, C. Justus of D. Barsabas? Die korrekte antwoord is B. Matthias. Ons lees in Handelinge 1 vers 26. Hulle het geloot en die loting het vir Matteus aangewys. So is hy gekies as die 12de apostel. Vraag 3. Op watter dag het die Heilige Gees op die apostels neergedaal? A. Pascha, B. Pinkster, C. Die Hittefees, D. Versoeningsdag. Die antwoord is B, Pinkster. Ons lees in Handelinge 2 vers 1 tot 4, toe die dag van die Pinksterfees aanbreek, was hulle almal op een plek by mekaar. Skielik was daar 'n geluid uit die hemel soos van 'n geweldige stormwind en dit het die hele vertrek gevul waar hulle gesit het. Hulle het iets soos vuur gesien wat in tonge verdeel en op elkeen van hulle gekom het. Almal is met die Heilige Gees vervul en hulle het in ander tale begin praat soos die Heilige Gees dit aan hulle gegee het om onder sy leiding te doen. Vraag 4. Wie het die toespraak op Pinksterdag gegee? Was dit A. Petrus, B. Paulus, C. Johannes of D. Jakobus? Die korrekte antwoord is A. Petrus. In Handelinge 2 vers 14 lees ons, toe staan Petrus saam met die 11 ander apostels op en onder leiding van die Heilige Gees spreek hy die mense toe. Jode en julle almal wat in Jerusalem woon, ek moet vir julle verduidelik wat gebeur het. Luister na wat ek gaan sê. Hierdie mense is nie dronk soos julle dink nie, want dit is maar 9 uur in die môre. Nee, hier gebeur wat God deur die profeet Joël gesê het. So sal dit in die laaste dae wees, sê God, ek sal my gees uitstort op alle mense. Vraag 5. Watter paartjie is dood omdat hulle gelieg het oor hulle skenking aan die kerk? Was dit A. Ananias en Safira, B. Aquila en Priscilla, C. Simon en Martha, D. Josef en Maria? Die antwoord is A, Ananias en Safira. Ons lees daarvan in Handelinge 5 vers 1 tot 10. In die eerste twee verse lees ons,
Maar daar was ook 'n sekere man, Ananias en sy vrou Safira, wat 'n eiendom verkoop het. Met die medewete van sy vrou het hy van die verkoopprys vir hulself agtergehou en het 'n gedeelte daarvan gebring en vir die apostels gegee. En dan lees ons in vers 9, toe sê Petrus vir haar, dis nou vir Ananias se vrou Safira, waarom het julle ooreengekom om die gees van die Here uit te tart? Die mense wat jou man begrawe het, is nou net weer by die deur en hulle sal jou ook uitdra. Sy het onmiddellik voor Petrus dood neergeval. Die jongman het ingekom, gesien sy is dood en haar by haar man gaan begrawe. Vraag 6. Wie was die eerste Christelike martelaar? A. Jakobus, B. Stefanus, C. Petrus of D. Johannes? Die antwoord is B. Stefanus. Ons lees van Stefanus se dood in Handelinge 7 vers 59 en 60. Terwyl hulle vir Stefanus stenig, het hy geroep: Here Jesus, ontvang my gees. Toe het hy op sy knieën neergesak en hard uitgeroep: Here, moet hulle tog nie hierdie sonde toereken nie. Met hierdie woorde het hy gesterwe. Vraag 7. Watter apostel was instrumenteel in die bekering van die Ethiopiese hofdienaar? Was dit A. Petrus, B. Johannes, C. Filippus of D. Paulus? Die antwoord is C. Filippus. Ons lees in Handelinge 8 vers 26 tot 39 van Filippus en die Ethiopiese hofdienaar. In vers 35 staan daar: Filippus het by hierdie skrifgedeelte begin en die evangelie oor Jesus aan hom verkondig. Onderweg kom hulle toe by water aan en die amptenaar sê: Hier is water, wat verhinder dat ek gedoop word? Toe het hy die wa laat stilhou. Filippus en die hofdienaar het albei in die water ingegaan en Filippus het hom gedoop. Vraag 8. Waarin was Saul, Paulus, op pad toe hy Jesus tegekom het? Was dit A. Jerusalem, B. Antiochie, C. Damascus of D. Tarsus? Die antwoord is Damascus. In Handelinge 9 vers 1 tot 2 lees ons: Intussen het Saulus soos 'n besetene voortgegaan om die volgelinge van die Here met die dood te dreig. Hy het na die hoofpriester toe gegaan en van hom bekendstellingsbriewe aan die sinagoges in Damascus gevra. Sy doel was om al die aanhangers van die leer van die Here wat hy daar kry, man sowel as vrouens, gevange te neem en na Jerusalem te bring. Toe hy op reis naby Damascus kom, het daar skielik 'n lig uit die hemel op hom gestraal. Hy het op die grond neergeval en 'n stem vir hom hoor sê: Saul, Saul, waarom vervolg jy my? Vraag 9. Wie was die Romeinse hoofman wat 'n Christen geword het nadat Petrus hom besoek het? A. Claudius, B. Cornelius, C. Felix of D. Festus? Die antwoord is B. Cornelius. Ons lees in Handelinge 10 vers 1 tot 48 van Cornelius. In Caesarea was daar 'n man met die naam Cornelius, 'n kaptein in die sogenaamde Italiaanse regiment. Hy was godsdienstig en godvreesend, hy en sy hele huisgesin. Hy het baie gedoen om die armes onder die Joodse volk te help en het gereeld tot God gebid. En dan lees ons in vers 44, terwyl Petrus nog praat, het die Heilige Gees op almal gekom wat na die woord geluister het. Toe die Joodse gelowiges wat saam met Petrus gekom het hoor hoe die mense ongewone tale en klanke gebruik en God prys, was hulle baie verbaas dat die Heilige Gees as gawe uitgestort is, ook op mense wat nie Jode is nie. En Petrus sê: Hierdie mense het net soos ons die Heilige Gees ontvang. Wat kan dan verhinder dat hulle nou met water gedoop word? Vraag 10. In watter stad was Paulus toe hy sy beroemde toespraak oor die onbekende God gehou het? Was dit A. Athene, B. Korinthe, C. Efese of D. Filippi?
Die antwoord is A, in Athene. In Handelinge 17 vers 16 staan daar: terwyl Paulus in Athene vir Silas en Timoteus wag, het hy baie verontwaardig geword toe hy sien hoe vol afgodsbeelde die stad is. Hy het in die sinagoge met die Jode en die godvreesendes geredeneer en elke dag op die stadsplein met die verbygangers gepraat. Paar wysgeere, Epikreërs en Stoïsyne het met hom gestry. Party het gesê, wat sou hierdie praatjiemaker tog wil hê? Ander het gesê, dit lyk of hy 'n boodskapper van vreemde gode is. Dit was omdat Paulus die evangelie van Jesus en sy opstanding verkondig het. Hulle het hom na die Areopagus toe geneem en gesê, kan ons te wete kom wat hierdie nuwe leer is wat jy verkondig? Party van die dinge wat jy sê klink vir ons vreemd en ons wil graag weet wat dit beteken. En dit bring ons dan by die einde van vandag se Bybel vasvra. Ek hoop jy dit geniet. Onthou om vir my te laat weet hoe jy dit gevind het, of het te moeilik of te maklik was. Miskien ook vir my te vertel wat jou telling was uit 10 uit. En as jy nog nie gesubscribe het nie, doen dit asseblief. En as jy 'n member van die kanaal wil word, jy kan die join knoppie druk onderaan. Ek hoop jy het 'n wonderlike geseënde dag verder. Totsiens.